JHL 1815, lot 6, 'n goed bespierde, goed gebalanseerde bil met baie sterk genetiese waardes om sy bouvorm te komplementeer. Sterk van sy kop, sy bek, sy nek, sy skof, sy toplyn. Hierdie bil is wakker. Hy is 'n bil wat bespiering in enige kudde sal bevorder. Die bil is ook 'n draer van die geen, maar as 'n mens na die bil kyk en jy evalueer hom, sal jy sien dat dit is nie noodwendig die oordrewe gedefinieerde bespiering nie, maar dit is goeie bevleesing en die bil kan op groter koeie 'n baie goeie positiewe impak maak en dis 'n bil wat 'n mens kan oorweeg om te gebruik om die bespiering en die bouvorm van 'n kudde aan te spreek. Geneties is die bil baie sterk. Hy is beter as die ras gemiddeld op al sy waardes en dit maak van hom 'n bil wat 'n mens ernstig kan oorweeg om in enige kommersiële of stoetkudde te gebruik.